Baie welkom by Sabbat School Les. Ons is hierdie week by les 11 en ons kyk na Daniël hoofstuk 10. My naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer. Graag stel ek ons paneel aan julle voor. Ons het vir Rian de Lange hierso. Hy is 'n man wat jou gaan opsluit. Hy is 'n speeder by die SAP en hy loop met boeie rond in 'n skieding. Nee, ek vererg nou nie. Ons voel veilig om te weet jy is ook in die in die polisie om ons veilig te hou. Baie dankie. En hierso is Marietjie. Sy is assistent tesourier in die Virginia 70 Adventiste Kerk. Binnenkort moontlik ingestem word as volle tesourier. So hou haar ook in julle gebede, want dit is 'n baie groot taak, maar ook 'n eer en 'n voorreg. Rian, sal jy vir ons open met gebed, asseblief, dankie. Onse diebare God en almagtige Hemelse Vader, ons dankie weer vir die voorreg wat ons het, om hier by mekaar te wees, om die woord te bestudeer in liefde. Ons vra vir insig en wysheid, Here, ons vra dat U ons ontvanklike harte sal gee, opende oë en helderheid van verstand, en vir U Gees om met elkeen van ons te wees, ook met die luisteraars, wat na hierdie opnames kyk. Ons vra Here dat U dit sal gebruik as 'n instrument in U hande om siele te bereik, om mense na U toe te lei en dat die waarheid oor die wêreld kan verkondig word. Ons vra U seën oor die verrigting, Here, en dat dit sal wees tot eer van U naam. Ons vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Amen. Baie dankie. Ons geheeteks is in Daniël 10 vers 19. Dit sê jy moenie bang wees nie. Jy vir wie God liefhet, dit sal goed gaan met jou. Wees sterk. Nou hierdie is natuurlik nou engel wat met Daniël gepraat het en hierdie vir hom gesê het. En Daniël 10 is hoofsaaklik inleiding vir die gesig wat hy gaan kry in Daniël 11 en Daniël 12. So van Daniël 10 tot die einde van Daniël 12 is basies een gebeurtenis. Dis nie soos in die vorige hoofstukke verskillende gebeurtenisse nie. Maar hierdie een gebeurtenis is in hierdie drie hoofstukke opgesluit. En Daniël 10, alhoewel hoofstuk 11 baie wys die oorlog tussen die nasies en die een koning wat die ander ene oorweldig en alles wat gaan gebeur hier op die aarde met die koningskappe en sovoorts en met die leiers en die magte, konsentreer Daniël 10 meer op die geestelike aspek, die geestelike oorlog, die geestelike geveg wat aangaan. In die geesteswêreld kan 'n mens maar sê, soos wat Efesiërs 6 vers 12 tereg sê, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. En dit is waar teen ons geveg gaan. En hier gaan ons sien dat daar groot gevolge is wanneer ons bid in die geesteswêreld, hoe dit God se hand beweeg en wat ons gebedslewe en ons aanbidding aan God te maak het met die gebeure rondom ons, selfs koninkryke se dinge. Sabbat se gedeelte hieronder eindig met 'n pragtige vers, dit sê uiteindelik berus ons sukses in hierdie kosmiese konflik op Jesus Christus, die enigste een wat vir Satan deur sy kruisdood oorwin het. Pragtig, nê? Marietjie, weer eens 'n saak van vas en gebed. Reg, dit bring ons nou by Sondag. Weer eens 'n saak van vas en gebed, is die opskrif hierop. Hulle vra vir ons twee vrae in Sondag se gedeelte. Die eerste een sê hulle vir ons moet Daniël 10 vers 1 tot 3 lees en dan sê hulle wat doen Daniël hier en boonop vir die soveelste maal. Ek lees vir ons Daniël 10 vers 1 tot 3. In die derde jaar van Kores, die koning van Persië, is 'n woord geopenbaar aan Daniël wat Belsasar genoem is en die woord is waarheid maar groot swaarigheid. En hy het die woord verstaan en insig gehad in die gesig. In daardie dae het ek Daniël 3 volle weke getreur. Smaaklike spys het ek nie geëet en vleis en wyn het nie in my mond gekom nie. En ek het my glad nie gesalf nie totdat 3 volle weke om was. So hierso het hy weer voorbereiding gedoen. En dit was waarskynlik te maak met die situasie waarin die Jode in daai tyd hulle self bevind het. Yes. En dan kom die volgende vraag nou.
in wat tyd het hulle bevind, wat het nou daar aangegaan, en hulle sê vir ons, ons moet Esra 4 vers 1 tot 5 lees, en dan sê hulle met watter uitdaging het die Jode by hul thuiskoms te kamp gehad het, want hierso het hulle nou teruggekeer uit ballingskap uit na hulle beloofde land, en dit is waar hulle in Palestina aangekom het. Okay. Ek lees vir ons, Esra 4 vers 1 tot 5. En toe die teestanders van Juda en Benjamin hoor dat die ballinge tempel bou vir die Here, die God van Israel, het hulle aangekom na Zerubabel en na die familiehoofde en aan hulle gesê, laat ons saam met julle bou, want net soos julle soek ons julle God en aan hom offer ons van die dae van Esarhaddon af, die koning van Assyrië, wat ons hierheen laat optrek het. Maar Zerubabel en Jesua en die ander familiehoofde van Israel het aan hulle gesê, dit sal nie gaan dat julle saam met ons 'n huis vir onse God bou nie, maar ons alleen sal vir die Here, die God van Israel, dit bou, soos koning Kores, die koning van Persië, ons beveel het. Toe het die volk van die land die hande van die volk van Juda laat verslap en hulle afgeskrik om nie te bou nie. En hulle het raadgevers teen hulle gehuur om hulle plan te verydel al die dae van Kores, die koning van Persië, tot op die regering van Darius, die koning van Persië. So hierso het die Jode in hierdie tyd die tempel probeer herbou. Hulle was nou besig met tempel te herbou. Maar te midde van sterk teenkanting. Yes. Dit was nie net, okay, kom ons gaan nou by die tempel, okay, ons kort dalk 'n bietjie bakstene nie. Ons het nou gesien hierso in Esra wat se teenkanting hulle gekry het. Die Samaritane het misleidende boodskappe dan nou aan die Persiese koning gestuur. Koning Kores. Aan koning Kores. So dat hy die toestemming van die herbouing van Jerusalem kon terugtrek. Okay. Want hulle wou nou nie gehad het, hulle moes daar kom bou het nie. En dit was as gevolg van hierdie krisis, wat Daniel dan 3 weke lang getreur en gebid het. En hy pleit by die Here om met Kores te werk, om met koning Kores te werk, dat hierdie koning nie sal sê, okay, julle moet ophou, ek trek terug wat ek gesê het, julle kan nie meer die tempel herbou nie. Op hierdie stadium was Daniel omtrent, sê die lesie, 90 jaar oud. Tjoe. En ek meen 90 jaar oud, om op 90 jaar oud om vir 3 weke te treur en heeltyd te bid. En dit sê, hy het gevas, hy het 'n spesifieke dieet gevolg. Hy het die lekker dinge het hy een kant toe gesit. Hulle sê ook, hy het nie gewaarie oor sy voorkoms nie. Hy het alwaar hy gewaarie het, is oor die volk van God. Hy het glad nie in homself gedink nie, hy het volhard 'n hele 3 weke lang in gebed, voordat die Here hom geantwoord het. Nou, in daardie tyd volg die profete baie eenvoudig dieet, soos ek nou net gesê het, en onthou hom van lekker kosse, en velrome, en al sulke goeders, en het sê ook daar wyn en alles, in die versie, in Daniel 10 vers 1 tot 3. Nou, hierdie volk, was hierdie mense, was 1600 kilometer weg van hom af gewees. 1600 kilometer, en hy het steeds vir hulle gebid. En dit laat my nie dink, baie keer dink ek, daar is niemand wat vir my bid nie, daar is niemand wat omgee nie, ek kan nie weet nie, dalk is al iemand wat 1600 kilometer ver van my af is, wat tans besig is om te vas en te bid vir my, vir die werk wat ek vir die Here doen, of vir iets waardeur ek gaan, iets wat ek sukkel, wat ek voel swaar op my skouers lê. Daar is altyd iemand wat vir mens bid. En jou pa bid altyd vir jou. En my pa bid altyd vir my. En jou ma. Nou, ek kykie na Daniel se gebedslewe, bring 'n aantal belangrike lewenslesse vir ons na vore. Die eerste ding wat hulle hier van ons die lesies gee, is dat ons in gebed moet volhard. Selfs al word het nie dadelijk voor nie, want baie keer bid ons en dan, o, my gebed word nie verhoor nie, en jy bid en jy bid en jy bid, en weke gaan voorbij en jou gebed word nie verhoor nie. Die Here hoor ons gebed. Baie keer is die antwoord nie op dit wat ons bid. Ja. Maar God weet wat is die beste. Hy weet wat moet gebeur. Dit is die regte tyd, ja. Ja. Die tweede rede is dat ons tyd vir voorbidding moet inbring. Ons moet tyd maak om te bid vir ander. Om vir ander voor God in te tree, is 'n spesiale vorm van gebed. En die versie wat hulle dan vir ons hierso sit, is wat hulle van sê, onthou net, in Job 42 vers 10, die Here het die lot van Job verander, toe hy vir sy vriende gebid het. Dat die derde rede wat hulle hierso gee, is dat gebed die Here tot daadwerklike en tastbare optrede aanspoor.
En dit is so. As ons gaan bid, God gaan ons gebed verhoor. Het gaan om drijf om iets te doen. Nie dat ek sê, God doe nie iets nie, net as ons bid, dan gebeur iets nie. Maar God verhoor ons gebede. Amen, dank je. En dit sê iets vir ons in die lesie. Ons leef te midde van ondraaglike beproeving, reuse probleme en oorweldigende uitdagings. Kom ons neem ons laaste bid, ons laaste biddend na God en plaas dit in sy hande. Die vraag die onder vir ons vraag is, sê hulle vir ons lees Daniel 10 vers 12. Wat sê dit vir ons oor gebed as 'n objektiewe ervaring? Een wat die vaderhart roer en tot optrede aanspoor en nie as 'n subjektiewe ervaring wat ons net goed oor God laat voel. Amen, baie dankie. Weer een vraag wat waarna julle kan kyk, een vers gaan lees en vat het na die klas toe sabbat. Maandag, die visioen oor die vors. Wie is hierdie vors? Ja, kom ons gaan lees daar, Daniel 10 vers 4 tot 9. Hy sê, en op die 24ste dag van die eerste maand, terwyl ek op die wal van die grote rivier was, dit is die kel, het ek my oog opgeslaan en daar sien ek 'n man met linne bekleed en sy heupe was omgord met goud van Ufas en sy liggaam was soos krysoliet en sy aangesig soos die geflikker van bliksem en sy oë soos vakkels van vuur en sy arms en sy voete soos blink geskure koper en die geluid van sy woorde soos die gedruis van 'n menigte. En ek, Daniel, alleen het die gesig gesien, maar die manne wat saam met my was, het die gesig nie gesien nie, nogtans het 'n groot skrik hulle oorval, sodat hulle gevlug het om hulle te verberg. Toe het ek alleen agtergebly en hierdie groot gesig gesien, en geen krag het in my oorgebly nie, en my gesonde kleer het aan my verander en verdwyn, en ek het geen krag oorgehou nie, en ek het die geluid van sy woorde gehoor, en toe ek die geluid van sy woorde hoor, het ek bewusteloos op my aangesig, met my aangesig op die aarde geval, en kyk, haar hand het my aangeraak en my op my knieën en op die handpalms waggelend laat opstaan, tot so ver. So, hier in kort kry Daniel 'n visioen van Jesus Christus self. En dan gaan kyk ons na die beskrywing. Ek dink net wat so oorweldigende ervaring het vir Daniel moes wees om hierdie gesig of hierdie visioen te ontvang het en om Jesus te gaan kyk. Maar hulle sê daar is 'n paar goede wat ons kyk. Sy linne klere aan, dat die mens aan 'n priester gewaad ding, want onthou die priesters moes ook ons daai linne kleed ding. En dan praat hulle van die vors eienskap wat verband hou en dis terugwys op die vors van die leer, ook waar Jesus aan Joshua verskyn het, was hy die vors van die leer. Nee? Neem ook in acht dat goud dikwels van my lewe se priester gewaad geassosieer is. Ons het gesien, hierdie het goud om sy heupe gehad. 'N teken van koninklike waardigheid wat is ook deel daarvan. En die gebruik van simbole soos weerlig, wat hulle nou daar die woord bliksem gebruik. As jy net kan sien hoe helder 'n weerligstraal sien, ek weet, jy het ook al geweld met 'n welding machine en daai verblind jou. Dit verblind jou en hy brand eintlik blaasies in jou oog as jy te naby en dis nou wat ons altyd gepraat het van jy kry arc eyes vir mense maar die Engels verskoon. Ja. Maar daai vreeslike helder lig en dit is eintlik niks in vergelyking met 'n weerligstraal nie. Alhoewel dit is eintlik maar wat 'n weerligstraal is elektrisiteit wat so ontplof en hy vergelyk dit daai visioen van Jesus met daai weerligstraal, daai helderheid van 'n weerligstraal en niks kan daarvoor stand hou nie. Hulle sê hier het ons iemand spesifiek met 'n priestelike, adellike en militêre eienskappe, die beeld wat hy sien. So dit is 3-in-1. Priesterlik, adellik en militêre eienskappe. En Jesus Christus doen al drie daai. Hy is ons hoofpriester wat vir ons intree. Hy is die koning van die konings wat die adellike gedeelte is en dan kom hy ook as die oorwinnaar want hy kom Satan en alles vernietig. Yes, op die perd met die huis wat om jou. So, daai drie eienskappe sê vir ons dat dit alles net op een kan dui en dit is Jesus Christus ons verlosser. Amen. En dan praat hulle hier verder. Hulle sê in die visioen sien Joshua die leeroowerste van die Here. Interessant genoeg is die Hebreëse woord wat hier as leeroowerste vertaal word, te weet is Sar, dieselfde een wat in Daniel 10 vers 21 as vors vertaal word en op Michael dui.
Niettemin is die ooreenkomst tussen die man met die ninnekleren aan en die seun van die mens veel duidelijker en openbaar. En hierso, ek het nou net iets raak gesien, Michael, die woord Michael beteken een soos God. Hy wie is soos God is. Hy wie soos God is, in kort. Dan vraag hulle wat ooreenkomste vertoon Daniel se visioen van God in hoofstuk 10 en die in Josua 5 vers 13 tot 15 en Openbaring 1 vers 12 tot 18. Wat voor mij echter uitstaan van hierdie is een ding wat ik graag wil noem voor die kijkers daar buiten. As ons gaan kyk toe Daniel hierdie visioen gesien het, wat het met hom gebeur? Hy het krachteloos geword en hy het vooroorgeval. As ons vandag gaan kyk na hierdie charismatiese kerke en al hierdie plekke waar hierdie groot wonders en goedes gebeur, waar die mense skree en die Heilige Gees word oor die mense geblaas of wat, dan val daai mense allemaal agteroor. En hulle ruk en plik en van hulle lag hysteries en ek weet nie, en dan is dit nou die teken. Hier waar die profeet van God sien, val hy vooroor. In eerbied. Hy is krachteloos, hy kan nie rondruk en plik bidding, nie. Yes. God tel vir hom op om hom weer op sy voete te staan. Daar is geen krag in hom oor nie. So dit laat die mens bietjie wonder, wat is van hierdie verskynings wat die mense nou beweer is ervarings met God, want as jy voor God kom, val jy vooroor. En niemand hoef jou te vang nie. Niemand hoef jou te vang nie. God sorg self dat jy nie seer kry nie. Ja. So, hulle sê dan volgens die profeet was diegene by hom so verskrik dat hulle die hasepad gekies het, terwyl 'n groot swakheid oor Daniel self gekom het. God se teenwoordigheid oorweldig inderdaad die profeet, ongeacht die vrese wat op daardie oomblik hom beetgepak het, toon hierdie profesie in Daniel dat die verloop van die geskiedenis in God se hande is. Die leser sien hoe dat die Here hier 'n breë raamwerk van die geskiedenis uiteensit, 'n reeks gebeure wat vanaf Daniel se leeftyd tot by die vestiging van God se koninkryk strek. God is in beheer van alles, van die begin van die einde tot aan die einde toe. En dan vra hulle hieronder, soos ons herhaaldelik in Daniel gesien het, is die Here duidelik in staat om die wêreldgeskiedenis op dreef te hou, hoeveel te meer die individu. Amen. Amen, baie baie goeie vraag om oor na te dink, kykers, en weer eens vat die vraag en u antwoord, u siening oor dit ook na die klas toe, hoor wat die ander ouens gesels. Dinsdag, aangeraak deur Engel. Reg, Dinsdag. Ek vra hierso dat mens Daniel 10 vers 10 tot 19 moet lees, en dan vra hulle wat gebeur telkens wanneer Daniel deur 'n engel aangeraak word. Nou hierso, soos oom nou klaar gesê het, die glans van God se heerlikheid was so oorweldigend vir die profeet dat hy neergeslaan het, heeltemal kragteloos. En in daai oomblik het 'n engel aan hom verskyn. En hierdie engel het hom aangeraak, en elke keer wanneer die engel hom aangeraak het, het die engel hom versterk. En ons gaan nou sien, deur die loop van die visioen het die engel hom 3 keer aangeraak. En ons gaan nou in Dinsdagse gedeelte kyk na hierdie 3 keer wat die engel hom aangeraak het. So die eerste keer wat die engel hom aangeraak het, kon hy reg opgesit het. En hy kon toe die woord van onderskragging van bo aanhoor. En dit sien ons dan in Daniel 10 vers 12, ek lees dit vir ons. Toe sê hy vir my, wees nie bevrees nie, Daniel, want van die eerste dag af, dat jy jou hart daarop gerig het, om ag te gee en jou voor die aangesig van jou God te verootmoedig, is jou woorde gehoor, en om jou woorde ontwil, het ek gekom. So Daniel se gebed was vreeslik ontroerend vir die Here. Dit is sy hart aangeraak, want Daniel, dit laat my nie dink, hoe nederig moes hy in sy gebed gewees het, hoe opreg was daai gebed van hom gewees, dat die Here na hom toe gekom het om te sê, ek hoor jou gebed. Nee, die Here self het aan hom verskyn. Ja. Wow. En ek meen, wat sê dit dan vir ons? Wat se bemoediging is dit dan vir ons? Want hierdie gebedsverhoring gee aan elke gelowige die versekerheid dat God ons gebede verhoor. En hy hoor elk een van ons gebede. En is besonder vertroostend in tye van nood. En ek meen, in hierdie laaste tyd wat ons lewe, is gebed belangrik. En hier, as ons na Daniel kyk, dan weet ons, dat God gaan ons gebede verhoor. Hy gaan met ons wees deur alles. Die tweede keer,
toe Daniël nou aangeraak is, was hy in staat om te praat. En hierso, die oomblik toe hy kom praat, sien ons hoe die profeet sy hart voor die Heer uitstoot. Hy gooi alles neer. Hy bring al sy gevoelens en vrese na vore. En dit kan ons lees in Daniël 10 vers 16 en 17. En kyk, een wat soos 'n mens gelyk het, het my lippe aangeraak. Toe het ek my mond oopgemaak en gespreek en aan hom wat teenoor my staan gesê, my Heer, deur die gesig het krampe my oorval en het ek geen krag oorgehou nie. En hoe kan so 'n geringe kneg van my Heer met so 'n Heer van my spreek? Wat my aangaan, bestaan daar nou geen krag in my nie en geen asem het in my oorgebly nie. So hierso het hy sy hart oopgemaak voor Here en hy het gesê, Here, ek is magteloos. Ek het nie krag nie, ek is nie waardig nie. Ek, 'n kneg van U, ek is nie waardig nie. En nou, soos die Here praat, die Here praat nie net met ons nie. Hy sê nie net, hy praat nie net met ons, hy wil hê ons moet na hom toe gaan, soos wat Daniël gegaan het. Met hom ook praat, ja. En sy gevoelens en alles by die Here se voete gaan neer lê. God weet wat in ons hart aangaan, maar ons moet na hom toe gaan en met hom gaan praat. Yes. Want dit versterk ook ons vertroue in God. Nou, die derde keer wat die engel hom aangeraak het, was sy kragte heeltemal weer herstel gewees. En na hy nou sy onvermoë te kenne gegee het, en dit voor God se voete neergelê het, is dit toe die engel hom weer aangeraak het. En ek lees vir ons Daniël 10 vers 19 en gesê, wees nie bevrees nie, geliefde man, vrede vir jou, wees sterk, ja, sterk. En terwyl hy met my spreek, het ek moed geskep en gesê, my Heer kan maar spreek, want U het my versterk. Amen. So hierso het die engel hom gerus gestel. Hy het gesê, moenie waar nie, jy's okay. Nou, neem in ag dat hierdie engel was na Daniël toe gestuur, spesifiek na Daniël toe gestuur, om hom krag te gee in hierdie tyd. In reaksie op sy gebed. Hierdie 3 weke wat hy so gebid het, en hy was op sy knieën en hy het regtig gebid voor die Here. En toe stuur God die engel vir hom. Nou, die daaropvolgende visioen in hoofstuk 11, het dus ten doel om Daniël te bemoedig. Dit is vir ons belangrik om net te onthou dat met God aan ons sy, ontvang ons die gemoedsrus te midde van beproewings. Die liefdevolle aanraking van die Here gee ons 'n toekoms hoop. Amen. Die vraag wat hieronder vir ons gee is, vir ons die alledaagse mens kan die hemel baie naby wees. Vir die gelowiges is die afstand tussen hemel en aarde eintlik nie so groot nie. Hoe dikwels bepyns jy die waarheid? Hoe kan die koestering van hierdie waarheid in hart en verstand 'n diepgaande invloed op 'n mens se handel en wandel hê? 'N vraag waardig om oor na te dink en te bid. Dit bring ons dan by Woensdag die groot stryd. Hulle vra, lees Daniël 10 vers 20 en 21. Toe sê hy, weet jy waarom ek na jou gekom het? Ek moet dan nou teruggaan om te veg met die vors van die Perse. En as ek heen gegaan het, kyk, dan kom die vors van Griekeland. Nogtans sal ek jou te kenne gee wat geskrywe is in die boek van die waarheid, en daar is nie een wat hom saam met my dapper gedra het nie, teen hulle nie, behalwe julle vors Michael. Nou die vraag hierso is, wat word hier aan Daniël geopenbaar? Nou, Woensdag se opskrif is die groot stryd. In 'n ander naam, beskrywing of wat mense dit kan noem, is ook die kosmiese konflik. Die kosmiese oorlog was hier aan die gang gewees. Nou, ons het nou gesien wat se tydperk hierdie is. Dit is daarso toe Esra teenkanting gekry het om die tempel te herbou, en die gevolg daarvan was as gevolg van die inmenging van die bose geeste. Van die geeste in die lig wat ons gelees het in die begin. Want die vraag wat ons kan vra is, daar word nou gesê dat hierdie engel het gaan oorlog voer teen wie? Teen die vors van die Perse. Is dit nou die koning, koning Kores? Moes hierdie hemelse wese nou gaan stoei met 'n menslike koning? Nee. Maar het gepraat van die mag wat agter hierdie koning is, reg? So die hemelse wesens beklei
Nie net teen die koning van Persie nie, sodat die Jode die herbouing van die tempel kan voortsit nie. Maar hierdie gaan oor baie meer as dit. Ons sien 'n ander voorbeeld daarvan in Esegiël 28. En ek wil graag gou so intoe gaan. Esegiël 28 waar daar gepraat word van die koning van Tyrus, as ek reg onthou. Baas 28. Ja. Vers 12. Mensekind, hef 'n klaaglied aan oor die koning van Tyrus en sê vir hom: So spreek die Here ensovoorts ensovoorts. Maar dan kom ons en hy sê: Jy was 'n seelring van eweredigheid, vol van wysheid en volmaak in skoonheid. Jy was in Eden, die tuin van God. Alrarande edelgesteentes was jou bedekking: karnool, topaas, jaspers, krisoliet ensovoorts ensovoorts. Nou hierdie koning was nie in die tuin van Eden gewees nie. Maar wie was daar gewees? Satan. Satan, die mag wat agter hierdie koning gestaan het. Reg? So die oorlog wat aangaan is nie net die fisiese oorlog nie, maar het is die oorlog agter die skerms. So hierdie ouens in Nehemia 4 was Sanballat en Tobia die herbouing van Jerusalem teengestaan het. En waar ons in Esra 4 van Bislam en Kie en sy maatjies die brief wat hulle geskryf het en hoe hulle teengestaan het. Dit was die gevolg van die invloed van die bose geeste in die agterskerms. Wat ons nie sien en nie van weet nie. Daai is slegs bewys dat daar iets in die geestesrealm aangegaan of besig om aan te gaan om die werk van die Here te belemmer, nee? Om te keer dat die werk van God vorentoe gaan. Nou vra hulle so lees Daniël 10 vers 13. Ek het weer terugkom by Daniël 10 vers 13. En dit sê, maar die vors van die koninkryk van die Perse het 21 dae lang teenoor my gestaan en kyk, Michael, een van die vernaamste vorste het gekom om my te help en ek het daar oorgebly by die konings van Persie. So die vraag wat hulle vra is, watter soort stryd of oorlogvoering word hier beskrywe? Hierdie is die geestelike oorlog. So, dit is eintlik wauw om te besef dat op hierdie oomblik is daar 'n oorlog aan die gang waarvan ons nie weet nie. 'N daadwerklike regte oorlog waar die engele van God betrokke is, waar daar teen die bose geveg word sodat die kinders van God verlos kan word. Ek dink ons gaan met oop monde sit as ons moet kyk, ja, die prys wat vir ons betaal is vir ons verlossing. Ek meen niks kan daarmee vergelyk aan nie. Maar die ander dinge waarvan ons nie weet nie, waar daar engele besig was om te stoei om ons lewens miskien te red op die pad met die bose magte wat ons wou om ons ombring wat ons glad geen kennis van dra nie. En ek dink 21 dae lank was hierdie stryd aan die gang gewees sodat die kinders van God kan voortgaan om hulle werk voort te sit sodat daai tempel gebou kan word, want daai tempel se heerlikheid was nie uit sy skoonheid nie, want hy was tog nie so mooi gewees nie. Maar die Messias sou daarin gewees het, nie? Dit sou sy heerlikheid vir hom gegee het. Terwille van God se kinders het die hemel alles in die stryd gewerp. Die stryd was gewonne. Die magte van die vyand is vir die res van Kores se regering, as ook die van sy seun Kambyses, wat om en by 7.5 jaar lank geregeer het, teruggedryf. Kyk wat gebeur as 'n mens bid. As 'n mens vas, as 'n mens intree, dit beweeg God se hand. Ons is deel in daai oorlog. Ons het hierdie wapenrusting van God wat ons moet aantrek. En daai wapenrusting van God het 'n wapen en dit is die swaard en dit is die woord van God. En natuurlik ook gebed is deel van ons wapenrusting. Amen. Dit bring ons by donderdag, vors wat oorwin. Ja, wat vir my mooi is, is die sinnetjie wat hierdie gedeelte mee begin. Hy sê die mees prominente figuur in die boek Daniël is die een wat aanvanklik die seun van 'n mens, oftewel die vors van die Heer, leer genoem word. Die hele Bybel is daar om ons te leer van Jesus, om ons te wys na Jesus toe. En die hele boek van Daniël gaan daaroor om vir ons te wys wie is in beheer van sake.
die profetie wat aan Nebukadneser gegee is, die beeld wat vir hom gegee is, is deur Jesus vir hom gegee. En selfs met daai beeld is daar gewys dat aan die einde van daai beeld kom die rots wat nie met mense hande nie, maar dit kom van die hemel af en dit tref die beeld aan sy voete en alles word vernietig en daai rots word groot en dit word die ewige koninkryk. So van die begin van die boek Daniël af tot aan die einde gaan dit oor Jesus, ons vors wat vir ons intree. Dan praat hulle van 'n vors wat oorwin. Mense, as jy voor die tyd kan weet, ek weet op toe ons op skool was, dan die moes nou altyd spannetjies gekies dat jy kan rugby speel te mekaar en dan die ookie, dan kies hulle die en dan hoop jy so jy kan in die span wees, jy kan in die span wees, want jy weet daai ookie is die beste center wat die skool het en daai is die beste, jy wil graag in die benspan wees. Hierso word vir ons gesê wie is die benspan. En daar is net een en dit is God en sy koninkryk, Jesus Christus wat vir ons intree. Hy het Satan uit die hemel uitgewerp, so hy het hom daar reeds oorwin. Ons sien hierso telkens waar hulle sê hy het gekom en hy het hom oorwin. Die vors van wat agter die perse staan, is deur Michael oorwin. Oral is hy oorwin. Oralste sien ons dit. Hulle praat van in Judas 9, sien ons dat Michael, wat ook 'n aartsengel genoem word, teen Satan beklei het oor Moses. En waar hy dan nou en vir Moses selfs uit die dode uit opgewek het en hom opgevat het. Want hy het gesê, ten spyte van wat Moses gedoen het, waar hy nie daar vir my geluister het nie, hy is my kind, hy het sy hart vir my gegee, hy is myne. En Satan kon niks, hy kon niks teen God sê nie. Ja, hy het gesê, hy is nie dode, hy is my woord aan my. Hy woord aan hom, en God het gesê, nee, hy is die God van die lewendes. Amen. En hy is ook die God van die dooi, hy die mense die dood uitgehaal. So hy is, daar is nie een ryk wat aan iemand anders behoort nie. Openbaring 12 vers 7 toon dat Michael die aanvoerder van die hemelse leer is, die leer wat Satan en sy gevalle engele oorwin. En ons weet hierdie Michael is niemand anders te nie as Jesus Christus self. Dan sê hulle insgelyk het die kinders van die Here vir Michael hulle eie opperbevelvoerder, vir bevelhebber wat toetree tot die stryd en die kosmiese oorlog vir hulle wen. Mense, dit is nie 'n stryd. Ons hoef nie met mense op hierdie aarde te beklei nie. Die stryd gaan oor geestelike dinge, want die woord sê ook vir ons, jou stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen magte en owerhede. En ons kan nie teen magte en owerhede beklei met geweld, met wapens en bomme plant of wat, omdat ons nie van die owerhede hou nie. Ons stryd is, ons moet hulle aan die Here opdra. Amen. En die Here moet daai bose magte wat agter hulle sit oorwin, en dat sal daai mens weer terugkeer na die Here toe. Amen. Hulle sê, lees Kolossense 2 vers 15, as jy vir ons daarna toe kan blaai, dan sê hulle, hoe het Jesus die oorwinning in die groot stryd behaal? Kolossense 2 vers 15. Vers 15 sê vir ons, nadat hy die owerhede en magte uitgeklee en hulle in die openbaar tentoongestel en daardeur oor hulle getriomfeer het. So wat het Jesus hierso gedoen? Satan onthou, wat het Satan gedoen? Hy het in die hemel begin met 'n klomp leens. Hy het nie uit en uit gegaan en gesê, weet julle wat, ek wil eintlik aanbid word nie. Hy het na die ander engel toe gegaan en sê, weet jy, dit is allemaal onregverdig dat Jesus al die eer kyk. Kyk die harde werk wat jy doen. Kyk die harde werk wat ek doen. En ons kry geen eer daarvoor nie. So hy het nie vir God aangeval nie. Hy het gekom met leens. En so het hy die engele afgerokkel van God af. En hier het Jesus eintlik gekom. Hom geopenbaar. En vir hom geopenbaar. Yes. Van die feit dat hy selfs die Seun van God wou laat doodmaak het aan die kruis, het eintlik vir die ander engele sy karakter gewys, die karakter gewys van waaroor dit eintlik gaan. Yes. Want Satan kom nie reguit na 'n mens toe en sê luister dit en dit nie. Dis altyd hierdie jong, ek dink hom jy word nou onregverdig behandel. Hulle het gesien hy het sy eie maker verloor, ja, vermoor. So hier het God Satan ontbloot. Hy het vir die heelal gewys wie en wat Satan eintlik werklik is. Yes. Hierdie leuns wat hy versprei het is ontbloot. Hulle sê, te midde van die stryd wat ons teen die bose magte voer, stel ons vertroue op Jesus. Hy is ons kampioenvegter. Tydens sy aardse sending wen hy teen die Satan, toe die hom in die woestyn met allerhande versoekings aanval. En dan sê hulle verder, in Jesus se afskeidwoorde aan sy disippels praat hy van sy naderende dood as 'n stryd. 'N stryd wat op 'n volslae oorwinning oor Satan sal uitloop. Amen. Nou vind die oordeel oor hierdie wêreld plaas. Nou sal die leier van hierdie wêreld na buite toe gedryf word. En wanneer ek van die aard
aarde af aan die kruis hoog word, sal ek allemaal na my toe trek. Dan sê hulle, die vijand van die mens, een vijand wat nie van vlees en bloed is nie, val ons vanuit alle oorde aan. Maar al is die stryde wat ons moet stry ook hoe moeilik, Jesus is die een wat namens ons die stryd voer. Dit is Christus wat as vors en hoogpriesters in die hemelse heiligdom vir ons intree. Die Heere sê altyd, neem my juk op jou. Ek weet nie of die mense daar buiten weet hoe werk een juk nie, maar die juk is wat die boere gebruik het om twee osse saam te bind, dan sa ketting aan wat na die waar toe gaan. Nou, as Jesus die juk saam met jou dra, dan dra jy nie. Hoeveel gaan jy nou eintlik werkelijk dra? En as hy die stryd gaan fight, hoeveel van die geveg gaan jy dan nou eindelijk veg? Eindelijk niks nie, jy moet net sorg dat jy nie van hom is nie. En dit sien ons in Romeine 8 vers 37 tot 39, as jy nie omgeen die duive, dan kan jy dit ook vir ons lees. Romeine 8 vers 37 en 39, en vraag hulle, hoe kan ons die beloftes dat ons meer as oorwinnaars is, eerstaans in ons christelike handel en wandel beleef? Romeine 8 vers 37 tot 39 sê, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Want ek is versekerd dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus onse Here is. Amen. En wat vir my mooi is, hy sê daar of geen ander skepsel. Ja, nee, geen ander magte of skepsel. Die enigste skepsel wat jou van... Ek kan my nie self skei van die liefde van God nie, want hy bly lief vir my. Ten spuite van myself. Ten spuite van myself. Ek kan kies om my rug op God te draai en te gaan. Maar sy liefde bly vir my steeds daar. Hy het steeds sy seun gestuur om in my plek te sterf. Amen. So lief het hy my. Amen. So niks kan ons skei van hy liefde nie. Ons moet net aan die Here vashou. Baie, baie dankie. Baie mooi dankie. Prachtige lesies hierdie wat ons deurgaan. Vrydagse gedeelte, vir verdere studie, hulle vra ons met die Soleed Prophets en Kings, Gabriel worstel 3 weke lang met die magte van duisternis ten einde die invloed van die bose op Kores se denke te stuit. Terwille van Godse kinders het die hemel alles in die stryd gewerp. Die stryd was gewonnen, die magte van die vijand is vir die rest van Kores se regering as ook gedurende die van sy seun Kambyses, wat om en by 7,5 jaar lang geregeer het, teruggedryf. Ons het dit gelees, maar ek wil julle aanmoedig, gaan lees Prophets and Kings, hierdie gedeelte, daar die hoofstuk, en jy gaan ook baie meer leer daaroor. Lees ook die Sanctified Life, baie mooi aanhaling hier, so ek gaan het lees, wat groot eer val Daniel hier te beurt, om deur die majesteit van die hemel besoek te word. Lees gerus daar die aanhaling verder, is baie insiggewend. En dan by die vraag vir bespreking, hierso is 3 vrae. Die eerste ene is soos volg, hoewel ons nie die eerste in die geskiedenis van die Christendom is, om hierdie waarheid raak te sien nie, is ons as Seventh-day Adventiste nie te min sterk voorstanders van die groot stryd motief, oftewel, die idee dat die ganse heel al deel van die epiese stryd tussen Christus en Satan is. Ons glo ook dat elke mens inderdaad by daardie stryd betrokke is. Ander mense, selfs sekulêre mense, sê ook dat daar gewis een of ander stryd is wat binne die ganse mensdom woed. Wat is jou eie ervaring met hierdie groot stryd? Hoe vind dit uiting in jou eie lewe? Watter lesse het jy daaruit geleer wat jou strijdende medemens kan versterk en help? Kyk gerus na hierdie vraag. Vraag 2, lees Efesiërs 6 vers 10 tot 18, let op die militêre beeldspraak wat Paulus hier gebruik. Wat is ons opperbevelvoerder se bevele aan sy krygers in die groot stryd? Lees gerus daai gedeelte en vat daai vraag ook na die lesie toe, Sabbat. Vraag 3, hier in hoofstuk 10 vers 11 is die tweede maal dat Daniel Hamudot genoem word. Die eerste maal was in Daniel 9 vers 23. Hamudot beteken geliefde of gekoesterde persoon. Wat sê dit vir ons oor die noue band van nabyheid en selfs ook die gevoelensband tussen God en mens? Dink net hoe radikaal hierdie realiteit verskil, veral in vergelyking
met die typische atheïste en agnostiese. Uitkyk in groot dele van die hedendaagse wereld, wat er hoop gee die Bybelse siening, soos dit hier in Daniël uitgedruk word aan die gelowige. So ja, dit wys aan ons, God gee regtig om, hy wil intiem betrokken wees in ons sake, om ons te kan verlos, om ons te kan herstel, weer terug na Eden toe. Amen. Prachtige lesie, baie dankie dat julle saam met ons ingekyk het. Ach, asseblief, druk daai duims op knoppie en registreer ook, stuur vir ons 'n boodskap. Die skakels is hieronder, gaan kyk ook daar so 'n bietjie na ons en wat ons alles doen. Voordat ons gaan tot sien sê, kom ons vra vir Rian om vir ons af te sluit met gebed. Onse dierbare en almagtige God en Hemelse Vader, ons dankie vir u woord en dat ons die versekering kan het, Here, u is in beheer van alles. En Here, u ken elkeen van ons by die naam. U het 'n baan elkeen van ons. Anders sou u hierdie dinge aan ons openbaar het. Ons vra Here dat hierdie boodskap sal uitgaan in die wêreld daar buite. Dat die kykers ook hierdie geleentheid sal gebruik as 'n evangelisasie middel wat hulle aan vriende en familie kan gee om dit met hulle te deel. Dat hulle kan sien u woord is die waarheid. En u ken die einde van die begin af. En u waarsku u kinders sodat ons nie onverhoeds betrap sal word nie. En dat u elke tree van hierdie geveg met ons is. En ons dankie Here dat ons kan weet saam met u is ons meer as oorwinnaars. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Amen. Tot volgende week, Godsryke seën.